Goeienaand almal, ek is bly om julle weer hier te sien. Vanaand gesels ons oor tekens en wonderwerke van ons tyd. En wat is die doel agter hierdie tekens en wonderwerke? Want die Bybel voorspel dat daar tekens en wonderwerke sal wees en dat ons moet oppas en mooi kyk, want tekens en wonderwerke volgens die Bybel kan van 'n baie verkeerde bron kom. Openbaring 16 vers 13, en ek het uit die bek van die draak, nou ons weet wie die draak is, ons het hom al grotendeels behandel, ons weet, die Bybel identifiseer hom as Satan, waar hy direk kommunikeer, ons het New Age lesing gehad, ons het gesien wat spiritisme is, kommunikasie van die draak direk met die mensdom, spiritistiese gelowe en geloofstelsels wat direk met demone kommunikeer. En dan uit die bek van die dier, dis die seun-komponent, so dis die vader gewees, die draak, nou die seun-komponent, dit is die Romeinse stelsel, ons het daar gekyk presies wat gebeur, en dan uit die mond, dis half treurig hier, die mond van die valse profeet. Die Heilige Gees is die derde komponent, die valse profeet, is een wat verlei. En hy het 'n mond, so hy is nie heeltemal so erg in die oë soos die ander nie, maar hy het ook 'n verleidende mag geword. En ons het gesien dat legio kerke wat op 'n kol bely het, dat hulle protestante is in die Bybel alleen aanvaar, die sekere magte teruggelei word en teruggelei word en teruggelei word na Rome toe. En nou aanvaar dat die paus die hoof van al die kerke in die wêreld kan wees. 'n treurige stelling eintlik, het daar 3 onreine geeste soos paddas gekom. Paddas was die laaste een van die misleidings wat Satan kon namaak, toe die plaag Egipte getref het. Die paddas van die Here in die plaag is nagemaak deur die duiwel. En dit was 'n misleiding. So die laaste misleiding wat uitgaan na die wêreld, want daarna, in die volgende plaag, kon hulle dit nie meer namaak nie. So dis die laaste een wat sal uitgaan na die wêreld, voordat die plaag val, wat daar geen teenvoeter voor is nie. En hoeveel plaag is daar in Openbaring? 10 of 7. So, hier kon hy nog naap, maar daar gaan geen naaping wees wanneer die finale 7 plaag val. So die plaag het nog nie geval nie, maar Satan is besig met sy laaste misleiding. Matteus 24 vers 24, want daar sal valse Christusse, ons het dit gedoen, ons het die lesing gegee oor valse Christusse, ons het die New Age beweging gedoen met al daardie komponente, en valse profete opstaan, mense wat voorgee dat hulle Bybels is, en al die tyd is hulle agteraf vrymesselaars. Ons het legio protestante selfs gesien, wat leer dat Christus die weg is, maar terselfdertyd leer hulle dinge wat nie Bybels is nie, en hulle wys die vinger die hele tyd Rome toe. So ons het daai komponent gesien. En hulle sal groot tekens en wonders doen, en ons het gekyk na die beweging, waar mense met die gees vervul word, waar hulle allerlei dinge doen, maar dit is nie volgens die prinsip van die Bybel nie, wat gesê het, nie vir self nie, maar slegs terwille van die verkondiging van die evangelie. Sodat as dit moontlik was, ook die uitverkorenes mislei sou word. Nou die probleem is, as 'n mens waarheid verkondig, as 'n mens absoluut Bybels is, dan het 'n mens 'n fundament. Maar sodra jy kom by die probleem, waar jy nie Bybelse leerstellings het nie, en jy moet die mense oortuig dat jy die bastion van die waarheid is en die verteenwoordiger van God op hierdie planeet, dan het jy iets anders nodig, dan het jy tekens en wonders nodig. Anders dan gaan jy die mense nie oortuig nie. So onbybelse leerstellings van Rome, ons het hulle al gehad, ons gaan net vinnig deur hulle jaag. Kinderdoop, het eers in die 6de eeu ingekom, ons gaan 'n lesing daaroor doen. Besprinkeling, 11de eeu, toestand van die dode en onsterflikheid, gebede aan die dode en relieke, herhaalde gebede en vergewing van sondes, en dan weglating van die bekerraad,
van Constans, 14:14. En dan die leesstelling van die hel, plek en toestand waarin duiwels en diegene wat in vyandskap met God sterf, ewige foltering verduur, Catholic Dictionary, bladsy 395. En so een leesstelling na die ander, aflatings, dat jy jouself kan loskoop van sondes. Al hierdie leesstellings is so onbybels. Sondagheiliging, dis 'n heidense leerstelling. Die skriftuur is nie volmaak nie, net sekere dele kan 'n mens daarvan gebruik. Apokriewe boeke is bygevoeg en ons het daarin gesien, dat as jy die galblaas van 'n visie gebruik en 'n rook daarvan maak, sal alle geeste weghardloop daarvoor. En is goed vir die oogkundiges en al sulke snaakse dinge wat 'n mens daar moet aanvaar. Preterisme, futurisme, hoër kritiek, die Bybel afbreek, antikris in die toekoms of in die verlede. Dis alles jesuïtiese, katholieke leerstellings. Maria die vleklose, die bemiddelaar, en dan die hemelvaart van Maria, dis alles onbybels. Daar is nie een bybelse stelling daar in al daardie punte wat ons tot dusver op die skerm gehad het nie. Lukas 11 vers 27 en 28 sê, en terwyl hy dit spreek, het 'n vrou uit die skare haar stem verhef en vir hom gesê, salig is die skoot wat u gedra het en die borste wat u gesoog het. Hierdie vrou was benewel met Babyloniese leerstellings. In Babylon was Tammuz die heilige verlosser. En die moeder van Tammuz is opgehemel. En omdat daar hierdie seksuele komponent altyd by is in die heidense gelowe, die borste van die moeder baie, baie belangrik. En sy het hier basiese stelling gemaak oor Jesus, soortgelyk aan die Tammuz-stellings. En Jesus berisp hierdie saak en hy sê, ja, maar salig is hulle wat die woord van God hoor en dit bewaar. So moenie julle aandag vestig op 'n persoonlikheid nie, moenie julle aandag vestig op tekens en wonders en wonderlike dinge nie en onbybelse leerstellings nie. Wat 'n mens glo, moet strook met die woord van God. En mens moet gehoorsaam wees daaraan. Die twee gaan altyd saam. Dan leer Katholisisme die celibate leerstellings, wat natuurlik die priesters van Sibel was. Het was ook Mitraïsme. Dan die kruinskering hier, dat hulle self tonger, ons het net nou daaroor gesel. En hulle ontvang die mag om te offer vir die lewendes en die dooies, asof dit sal help om vir die dooies iets te offer. En deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig word, sê Hebreërs 10 vers 14. So die hele leerstelling is nie eens Bybels nie. Nou wat maak 'n mens as 'n mens soveel valse leerstellings is en jy wil jou voordoen as die hoof van die Christendom? En nog boonop wil hê dat al die protestantse gelowe jou aanvaar as die opperhoof. Ongelooflik. Dan moet jy iets besonders hê. Jy moet tekens en wonders hê wat die mense sal laat dink, maar wag 'n bietjie, hier is die mag van God. En wat wil jy bereik met daai mag? Dis die ander vraag, waarheen lei dit? Wat is die uiteinde van die saak? As ons na Katholisisme kyk, dit is 'n baie, sal ek sê, dit is 'n baie lewendige geloof, dit is 'n baie werksgerigte geloof. As 'n mens na die Filippyne toe gaan op Maria-dag en al daai dae, dan martel die mense hulle self, soos die opes, daai mense wat hierdie goed dra, wat in hulle bene en in hulle vleis insny, sodat hulle pyn kan voel, sodat hulle die hele tyd kan bewus wees van hulle toestand en hulle lyding, of het hulle self gegeesel. En hier in die Filippyne dra hulle doringkrone, en hulle laat hulle self letterlik kruisig. En hulle doen dit onder die beswyming van die gees. Hier is foto's van waar hulle dit laat doen. Nog leerstellings waar Katholisisme direk teen die Bybel gaan. Hier in 1987 het hulle al gesê, Genesis is nonsense. Genesis is nonsens. Die katholieke kerk sê offisieel dat die skepingsverhaal is utter nonsense, absolute onsin. Vatican thinking evolves. The Pope gives his blessing to natural selection. So, die hele kwessie van die skepingsverhaal
word afgebreek. Dis Time Magazine se artikel. Nog erger is hierdie Duitse een, wat sê, und die Bibel hat doch nicht recht. En die Bybel is verkeerd. En die Bybel is toch verkeerd. Ongelooflik. So hier is 'n mag wat voorgee dat die Bybel nie reg het nie en dat hy die alleenseggenskap het op die aarde. Hier is 'n Jesuitiese dokument, Elm Street. Hulle vra hierdie Jesuitiese groep wat hulle oor hierdie hele skepingsverhaal dink. En hulle antwoord hier, inevitably someone asks, aren't you guys all creationists? Hulle vra die Jesuite, is julle nie almal kreasioniste nie? En dan hierdie Jesuit, Consul Mago, likes to point out that creationism is a 19th century Protestant heresy. Wow! Met ander woorde, skepingsleer is 'n heretiese stelling van die protestante en dit kom uit die laaste eeu uit. Kan julle dit glo? Katholicisme breek alles af wat in die Bybel staan en hulle sê nog steeds, hulle is die godsdienstige leier van die wêreld. Ongelukkig die protestante kerke dink dis net te wonderlik wat daai leerstellings leer, hulle doen dieselfde. Hier is 'n protestante kerk in die Vrystaat, het ons mooi embleme van die son met die strale op hom, en buiteom, daar sien julle selfs wat 'n kerk dit is. Daar praat hulle van 250 miljoen jare oue bome wat hier rond is. Ek dink ons moet wel miskien 'n video stuur van daai versteende woude, van daai eerstes in die lesing. Hier is ek in 'n protestantse kerk gewees, is 'n wonderlike ervaring. Ek was hier in Zurich, in Switserland, en ek het lesings gegee in hierdie saal, en dit was die saal wat behoort het aan die grootste protestantse kerk in Switserland. En toe hulle hoor, ek gaan lesings gee oor skepping teenoor evolusie, toe vra hulle, wag 'n bietjie, wat se standpunt het jy? Glo jy in die skepping of glo jy in evolusie? Toe sê ek, wel, ek gaan lesings gee wat daarop dui dat die skeppingsverhaal hand en voet het. Toe weier hulle vir ons die saal. Toe sê hulle nee, hulle sal nie deel hê daarin nie. Toe sê ons vir hulle, maar wag 'n bietjie, ons het 'n kontrak. Ons het die saal by julle gehuur en julle die saal aan ons gehuur. En hier's al die mense, jy kan ons nou nie uitjaag nie. Toe sê die protestantse leiers van Switserland, ek mag die lesings gee, mits ek aankondig voor die tyd, dat die grootste protestante kerk in Switserland hom distansieer van die skepping. Ek het nie 'n probleem daarmee gehad nie, ek het dit met liefde aangekondig. En vir hulle gesê, vir die mense, die grootste protestante kerk in Switserland glo nie aan die skepping nie, maar laat ek vir julle wys dat die skepping waar is, en toe gaan ons maar net aan met die lesings. Was baie lekker. Buite die saal het hulle hierdie reeks foto's hier opgeplak, of hierdie tekene, daar is hulle, en daar het hulle, onder andere, daar staan die skeppingsverhaal, en daar is hulle skepper. Dit is Brahma, wat uitasem en inasem, dis vol New Age. Protestantisme protesteer teen niks meer, wat katholicisme verkondig nie. Trouwens, die leerstelling van die hoë kritiek het Jesus uit die evangelie uitgeruk, en hulle het sy hele leerstellings belaglik gemaak. Die leerstelling van die dood en die opstanding, die leerstelling van die maagdelike geboorte, al hierdie dinge, daar is niks meer wat geglo word nie. As dit nie absoluut in die wetenskap van die dag inpas nie, dan is dit nie waar nie. Maar waar is geloof dan in 'n God wat almagtig is? Hoekom kan God nie praat en dit is nie? Vat maar die wetenskap en gaan na die kleinste dele van enige iets. Vat 'n atoom, hy bestaan uit protone en hy bestaan uit elektrone, en dan waaruit bestaan hulle? Hulle bestaan uit wat ook al, hadrone en kwarke en fotone, en ek weet nie wat alles nie. Wat is 'n fotoon? Nee, ek weet nie. Is hy materie? Nee, hy is nie materie nie. Is hy energie? Nee, hy is ook nie net energie nie, hy is al twee. Hy kan al twee wees. Wat is magnetisme? Nee, ons weet nie, maar kan 'n kar daarmee optel? Dis nie 'n elektron nie, dis niks nie, dis 'n krag. Maar hy so sterk, ek kan 'n kar met hom optel. Wat is dit? Dis niks nie. So met ander woorde, waaruit bestaan alles? Uit niks nie. En die Here het alles geskep uit? Niks nie. En tog is dit daar. Hoekom kan ek nie aan God glo terselfde tyd nie? Maar die hoë kritiek vat alles weg. So Jesus Christ, plain and simple, is al die stories waar of is hulle nie waar nie?
Jesus word afgeskryf deur Katholicisme, en in die plek daarvan het ons hierdie boumeesteres, die godin, met die hamers en die bytels en die tange, dis vrymeselary. En sy is die godin, die wonderlike een, sy word die middelaar, die evangeliese hart word uitgerig, moeder en kind, dis Isis en Osiris, dit het niks met godsdienst te doen nie. Artikel 829 van die katholieke catechisme sê, while in the most blessed Virgin, the church has already reached that perfection whereby she exists without spot or wrinkle. So net in Maria is die kerk perfek. My Bybel sê, Jesus sê, sonder my kan julle niks doen nie. Weet nie wat julle sin sê nie, maar my nie sê dit. So, ek glo julle sin sê dit ook. Reg? So wie is hierdie Maria? En hierdie heiligheid kan ons bereik. In haar is die kerk alles heilig. Devotion to the Blessed Mary, artikel 971, alle generasies sal my geseënd noem. Maria het dit gesê en sy was geseënd. Sy het die voorreg gehad om die verlosser op die aarde te bring. Maar dit maak haar nie God nie en dit maak haar ook nie 'n middelaar nie. Hier sê dit dat die kerk reg doen as hulle Maria vereer. Van die oudste tye af was sy die moeder van God. Nee, sy was nooit die moeder van God nie. Sy was die moeder van Jesus. In die Vediese geskrifte, in die Babyloniese geskrifte, in die New Age, is die godin die skepper van Yahweh. En Yahweh maak die gemors om ons te skep, en Lucifer is die verlosser wat alles kom regmaak. En dit is wat die wêreld vandag glo. Sy was die moeder van Jesus, die mens. Maar God het lank voor haar bestaan. So, dis nie Bybels nie. Dan, 972, eschatological icon of the church. Daar sê dit hier, after speaking of the church, her origin, mission and destiny, we can find no better way to conclude than to looking to Mary. As ons kyk na die kerk, die oorsprong, na wie moet ons kyk? Ons moet kyk na Maria. Maria is alles. En julle kan dit maar self daar lees as julle wil. So die verering van Maria is nie Bybels nie. Dan Time Magazine en al die koerante van die wêreld begin hierdie tema aanpak. Maria so in die kontras tussen die een groep en die ander groep. Sy's altyd tussenin. Waar pas sy in die prentjie in? Maar Maria word magtig gemaak in die wêreld. Hier as mens Suid-Amerika toe kom, hier is die standbeelde. Kyk net hoe enorm hierdie standbeeld is. Daar is die mens in vergelyking met daai grootte. Jy kyk op in die berge en dan sien jy die vrou van die berge. Dis heidens. Dit is die godin van die berge, dis Maria. 500,000 pelgrims wag op die Madonna. Skielik begin hierdie verskynings in die wêreld. How to believe in miracles, tekens en wonders en al hierdie dinge. Maria is die een waardeur 99% van hulle gebeur. En ons gaan na Europa toe, na 'n eerste wêreld land, en hulle glo dit almal hier. Maria het geholp, Maria het gehelp. Hier hang die krikke en die goed wat daar hang, waar die mense genees is. Hier loop 'n man, nadat hy nou gebieg het, moet hy met die kruis rondom loop. As hy baie sondes het, draai hy groot kruis, as hy min gehad het, draai hy klein kruis, maar hy moet hier om met die kerk loop. In Europa, in 'n eerste wêreld land. Hierdie man is Sant Maximilian Maria Kolbe, en hy was die stigter van die ridders van die Immaculata. Immaculata is die onbevlekte een, Maria. So Maria moet opgehef word tot 'n status waar sy Jesus Christus gaan vervang. Toe verskyn hierdie boek, The Thunder of Justice, en dit is katholieke geestesieners en voorspellings, en die auteurs is Ted en Maureen Flynn, maar interessant, die voorwoord is van Malachi Martin. Malachi Martin is die pontifikale professor, so dit het die volle gesag van die Romeinse katholieke kerk agter hom, en ons sal sien dat dit so is. En dit vertel die verhaal van al die gebeurtenisse in die kerk. Byvoorbeeld in 73 was daar 'n priester met die naam van Vader Gobi. Die Bybel sê terloops noem niemand Vader nie, behalwe natuurlik jou eie Vader en die hemelse Vader. Om hierdie innerlike uitdrukkings wat hy ontvang het, so hy het lokisies ontvang, boodskappe, neer te skryf. En dan het hy 600
sulke boodskappe alreeds ontvang ten tye van die druk van die boek. En die basis van die boodskappe is, almal moet getrou wees aan die paus en aan die kerk, hulle moet verenig wees met hom, hulle moet hom ondersteun in alles wat hulle doen, hulle moet bereid wees om tot die dood toe vir hom te veg, en slegs diegene wat vir die paus is, sal op die ou einde gered word. Nou, dis nie Bybels nie, so hierdie boodskappe kom van 'n bron af. Is dit met die goedkeuring van die pausdom? Absoluut, daar sien ons die twee bymekaar, daar's die priester Gaubi, daar's die paus, en hy het 'n netjiese handdruk wat alles bevestig, dis maatjies van die hoogste orde. Ons geseënde moeder het die Vader Gaubi 'n boodskap gegee op 18 September 1988 en aan hom gesê, 'n tydperk van 10 jaar, 10 beslissende jare, in hierdie tydperk van 10 jaar sal die tyd van die groot beproewing voltooi word, wat aan julle voorspel is in die Heilige Skrif, voor die wederkoms van Jesus, en in hierdie periode van 10 jaar sal die misterie van ongeregtigheid voorberei deur die ewige groeiende verspreiding van geloofsversaking openbaar word. In hierdie periode van 10 jaar sal al die geheime wat ek aan my kinders geopenbaar het, waar word. Nou, maar kom ons doen 'n bietjie sommetjies, is mos nie te moeilik nie. 18 September 1988 plus 10 is hoeveel? 18 September 1998. Met ander woorde, net voor 1999 moet alles voltooi wees. Is dit wat sy gesê het? Alles wat hier saak maak. Nou, wie praat hier? Is dit 'n gees van waarheid of is dit 'n gees van onwaarheid? Maar dit kan nie 'n gees van waarheid wees nie, want dit sê, alle mag is in die paus, en die Bybel identifiseer, daai mag as die antichrist. Hy wou my menslike lyding met syne verenig, en hy assosieer my intiem met die misterie van sy verlossing. Dus het hy my geroep om ware mederverlosser te wees, die laaste leerstelling van die geskiedenis van Maria. So Maria verkondig dat sy, die dame van alle nasies, is hier, en voor die kruis van haar seun, haar voete is geplaas in die middel van die wêreld, en die kudde van Jesus Christus omring haar. Sy neem die middelpunt. Dan sê sy, dit is ook mederverlosser, bemiddelares. Sy is 'n mederverlosser en 'n middelares. Is dit Bybels? Wat sê die Bybel? Hoeveel verlossers het ons? 1. Daar's net 1 verlossing, en dit is Jesus Christus. So hierdie gees wat hier praat, is dit 'n gees van bo of 'n gees van onder? Na die woord, en na die wet en na die getuienis. As hulle nie volgens hierdie woord praat nie, is daar geen dageraad aan hulle nie, né? So is dit volgens die wet en die getuienis wat die ander profete gesê het, ja of nee? Nee, dit is nie volgens die Bybel nie. So, dit moet 'n ander gees wees. Sy word genoem die advokaat. Maria is mederverlosser, bemiddelares en advokaat. Advokaat is Grieks, die parakletos, letterlik ingeroep om te help, soos gebruik deur Jesus in die avondmaal. En dit verwys na die komende Heilige Gees, toekomstige kerk, die later gebruik van dieselfde term. Dis die Katolieke leerstelling, dis nie Bybelse leerstelling, soos julle nou al agterkom. Die latere gebruik van dieselfde term vir Maria se bemiddelende hulp aan die mens deur die kerkvaders getuig van die intieme assosiasie van die Gees en die advokaat. So, hierdie Gees sê, sy's advokaat, en die Katolieke kerk sê, Maria is advokaat. En hulle sê, in die besondere is hierdie advokaat met betrekking op Maria, te meer so omdat weens haar spesiale verhouding met hom, die Heilige Gees homself verenig met Maria se smeekbede, met onuitspreeklike versigtiging. So Maria word die advokaat, baie snaakse verskynsel. 1 Johannes 2 vers 1 sê, my kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle, dat julle nie moet sondig nie, en as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus die regverdige. Wie is die voorspraak? Jesus. Daar staan niks van Maria in die Bybel nie. So dit is nie Bybels nie. Nou ek het al reeds vir julle vertel van kardinaal Ratzinger, onthou julle hom? Hy is die hoof van die moderne inkwisisie. Hy is die een wat gesê het hier, volgens hom en hierdie visioene is daar
geen teologiese versperring tot die moontlike proklamasie van die leerstelling nie. Die Katholieke Kerk het geen probleem om Maria te verhef tot mederverlosser, bemiddelares en advokaat. Toe kom Newsweek en hulle publiseer dit. Interessante fotootjie hier of prentjie hier vir die eerste T. Dit is natuurlik die touw, dit is die symbool van Lucifer met die vlam op, die lig dra, en daar sê hulle, the Virgin Mary is co-redemptrix, mediatrix of all graces, and advocate for the people of God. Wow! Is dit afvallig teen die hoogste graad, ja of nee? Absoluut. Dit is godslasterlik. Maria is die nuwe Eva. So, waar Eva gefaal het, het Maria nie gefaal nie. So, sy is die verlosser, sy is die bemiddelaar. So, sy is mederverlosser, bemiddelaars van alle genade en advokaat vir God se mense. So nou, Katholicisme leer hierdie geweldige leerstelling op grond van geesteslokusies wat in priesters ingegee word en dit word aan die wêreld verkondig. Dis 'n famose leuen saam met al die ander valse leerstellings en nou moet die wêreld dit aanvaar. Hoe gaan jy dit verkoop aan die wêreld? Dit is nie Bybels nie. Jy kan nie net met die Bybel kom nie, so wat gaan ons gebruik? Tekens en wonders. Kom ons kyk. In die laaste tyd gaan daar 'n ontploffing wees van die bonatuurlike. So ons het baie te maak met buitenste ruimte gebeurtenisse. En daar's flieke wat gemaak word oor al hierdie dinge. En is interessant as daar getuienis is wat beweer dat hulle buiteruimtelike wesens gesien het, dan het hierdie buiteruimtelike wesens gewoonlik 'n lese op hulle, hier iewers, van 'n slang met 2 vlerke. Wie is dit? Dis Lucifer. En wat hulle het, hierdie gevoelens wat hulle het van die groot lig en al hierdie dinge, is hipnose. Jy kan dieselfde met hipnose bereik. Dan skielik was daar 'n klomp gebeure soos hierdie patrone wat in die velde ontstaan het. Baie van hulle is deur studente daarna gemaak, maar baie van hulle is totaal onverklaarbaar. So daar begin snaakse dinge gebeur in velde en in woude, verskynings van godinne onder die heidense volke, en blomme wat oopgaan wanneer dit nie die seisoen is vir blomme nie, en die lotusblom word deesdae as oop daargestel, wat beteken dat dit tyd is volgens die kalender vir die wederkoms van die Christus, hier die slang ook in die driehoek hierso van die drie-eenheid van die valse godsdiens. Krishnamurti is die eerste een wat hulle gesê het, is die verskyning van die Christus, dat dit later toe nie uitgewerk nie. In die Islam kry ons byvoorbeeld hierdie verskynsel, waar wanneer hulle eiervrug of vrugte oopsny, staan daar gewoonlik woorde in soos Allah of sulke dinge. In Iran 1995, verskeie dele van die stad Teheran berig dat 'n afbeelding van Jesus op die grensmure of in vensters gesien is. Mense het saamgedrom om dit vir hulself te aanskou, so berig die Iraniese koerant Akbar. Skielik is daar beelde en dinge wat verskyn. Hier in Egipte, in Saitoun, verskyn daar bo een van die klein Christelike kerke, hierdie verskynsel van Maria, wat daar hang met 'n duif bo haar kop. In al die koerante word dit berig. Daar sien ons dit, en dit het vir dae het dit daar gehang. En die mense word opgesweep in 'n religieuse euforia. Toe begin die beelde bloei, en trane van bloed en trane van olie begin verskyn. Hier is die Griekse vader Anastasios, en die Griekse ortodokse patriarg. CNN het berig dat die beeld van Christus begin bloei. En 'n moslimvrou, Sadiqa Hamida, het dit gesien, en sy sê, dit was regte trane, rooi trane, sê Hamida, dit was pragtig, so pragtig. Kan julle sien hoe onder moslims Christenbeelde verskyn, Maria verskynings kom, sodat Katholicisme in die beeld van die mense aanvaarbaar gemaak word deur tekens en wonders, want die gelowe moet by mekaar kom. Benjamin Cream, wat self gesê het in een van sy geskrifte dat Lucifer eintlik die
ware seun van God is. Hy kom met die lese dat die Christus gaan verskyn, en toe verskyn hy ook, en hy verdwyn mysterieus, en orals waar hy verskyn, word die water troebel, en dan word dit heilig en goed vir genesing, en hier is Duitsers wat soontoe hardloop. Ligkruise verskyn in die vensters, en hulle is permanent, daar sit hulle verdwyn nie meer nie. En die mense begin wonder, wat gaan aan met hierdie tekens en wonders? En die tempels en die boeddhistiese tempels, skielik, in die donkerste tyd, verskyn daar 'n lig, waar daar nie 'n lig aangesit word nie, so 'n soort van Shekinah, en die beelde word opgelig. Hier is een van Maitreya, waar 'n lig op hom skyn. Is interessant om te kyk na sy hand. Kan julle die hand sien? Wat is die teken? Hierdie ene. En ons het natuurlik ook gister gesien dat die VVO se groot koppe dit ook doen. En nou in die ooste, hierdie beelde, skielik begin die beelde, en veral die belangrike beelde soos Lord Ganesha, die olifant, en die elef is een, staan vir die bil, olifant, elef, Lucifer. Hulle begin melk drink. Dis 'n wonderwerk, juig miljoene, wanneer Lord Ganesha melk ontvang, en die melk verdwyn in die beeld in. Nêrens op die hele beeld nie, net daar deur die mond, verdwyn die melk. En ek sê altyd, Lord Ganesha, dis noodsaaklik dat hy na my gesondheidslesings kom luister, want hy het 'n probleem. Hier is nog 'n beeld wat melk ontvang, en dit word versprei oor daai hele gebied, en al daai volkere raak hysteries. Hierso is Hasna, meisiekie, sy het begin kristalle huil, en hulle het haar medies ondersoek, maar die trane wat daar uitkom is suiwer kristalle. Beelde van Aborigines in Australië, verskyn tekeninge in die rotse, en dan onder die Amerikaners, die 2 wit buffelkalfies, die legende sê al eeue lank, dat net voor Maitreya kom, gaan die buffelkalfies kom, en daar is 2 gebore, een in 94 en een in 96, die kanse is 6 tot 10, 1 tot 6 tot 10 miljoen. Daar is die wit buffelkalfies, so die legendes begin vervul word. En natuurlik die kerk, hier is die relief van Vatikaan II, alle gelowe moet by mekaar kom, en wat wil hulle hê, waaronder moet hulle verenig word? Julle onthou Don Bosco? Hy het gesê, die kerk sal 1 jaar voor die einde van die millennium, dis die jaar 1999, Maria, in aanhalingstekens, het gesê, einde 1998, met ander woorde net voor 99, sal hierdie dinge gebeur het, die kerk sal hierdie saak in orde hê, die hele wêreld moet die hostie aanvaar, die kruisiging van Jesus, die mis, en die weer en weer en weer geofferde Jesus, en die ander pilaar, aanvaarding van Maria as 'n bemiddelaar. Kronenzeitung 1997, miljoene katholieke wil 'n goddelike Maria. Hulle is nie tevrede meer met 'n gewone Maria nie. Dit moet nou 'n goddelike wese wees. En hier sien ons kardinaal John O'Connor en ook Paus Johannes Paulus II, 'n groot Maria vereerde, is nie afgenee of afgeneig teenoor die idee nie. Met ander woorde, hulle stem saam, Maria is 'n godin. Wel, as sy 'n godin is, dan het ons weer die volle heidense stelsel. En toe kom die Maria verskynings. 1994 in Guadalupe begin Maria se beelde oliehuil. En daar waar haar beelde is, hierdie snaakse lig wat hulle die Shekinah noem, begin verskyn. En baie gelowe begin om Maria te aanvaar. Islam, Hindoeïsme, die aardse gelowe. Maria, Maria, Maria is die een wat aanvaar word. Mary supplants Earth Mother. Sy vervang die moeder aarde in die ander gelowe. En kinders begin visioene sien van Maria. Hier in Guadalupe het hulle 'n groot, reuse kapel gebou. Buite staan die beeld van die paus, 6,66 meter hoog, onthou julle, met die vrye mes op haar vinger, net daar buite. Wanneer daar verskynings is van Maria, is die ligte in die lug, en die waters begin stroom, waar daar geen waterbronne van tevore was nie, en die paus natuurlik wys sy Maria verering. En toe die aborsie kwessie belangrik word, Roe versus Wade, het Frankryk 'n atoombom ontplof, 'n toetskernbom,
En wat het daar verskyn? Daar was 'n beeld van Christus op die kruis in die ontploffing en die verskynsel van Maria, die moeder wat afkyk na die kruis. Interessant dat Maria hoër staan as die kruis. En dit is wêreldwyd uitgestuur. Die kinders in Garabandal, Spanje, die klein kindertjies, hulle begin visioene sien van Maria en later is daar die kinders in ekstase soos hulle visioene ontvang. Nou hier lê 2 van hulle met al die mense rondom, hulle is besig om visioene te kry. Hulle oë is toe, soos julle sien, en hulle haal asem, baie belangrik. Dit is nie Bybels nie volgens die profetiese weergawe, ons sal die hele lesing daaroor gee volgende week. Volgende week is bom, jy moet dit nie misloop nie. En dis valse profete, dis nie Bybels nie. En dan Veronica Lukens, sy leef tussen tot 1995, sy ontvang boodskappe wat waarsku oor dinge wat gaan gebeur op die aarde, hemelse aanwysings, raad wat geïgnoreer word en groot probleme wat gaan kom op die aarde. Nog 'n ander ene, Wasula, sy kry outomatiese handskrif en boodskappe van hierdie gees. En dis ook nie Bybels nie, want profete het nooit so profetiese boodskappe gekry nie. Interessant dat die vis ook daarin is en die handskrif is nie haar eie nie. Dit is 'n demoniese skrif. Vader Laurentien voer onderhoud met haar. In 'n geval van hierdie boodskappe, is dit u hand wat beweeg of word dit eerder voorgeskryf deur u gehoor? Dit word voorgeskryf. Maar hy het gesê dat die hand op 'n manier beweeg word. Ja, dit is gelyktydig. Eerstens het hy my hand gerig sonder om my voor te skryf. Ek wil hê jy moet leer om na my stem te luister, die innerlike stem. Al hierdie dinge is nie Bybels nie. En as 'n mens die Bybel mooi ken, dan sal jy mens weet dat dit kom van 'n ander bron. Dan sê dit 1981, klein dorpie Medjugorje, ek weet nie of julle daarvan al gehoor het, in die eerstydse Joegoslawië, verskyn Maria en sy gee geheime aan hierdie jong kinders. Daar is hulle, die Medjugorje kinders, en hulle sien hierdie visioene en hulle kry hierdie boodskappe. Een van die oudstes wat nou nog hierdie boodskappe ontvang is Mirjana. Daar kry sy, of sien sy iets in 1997, en daar is in Medjugorje 'n verskyning van Maria teen die berg daar. Daar is hy 'n bietjie vergroot, ligte wat uit die wolke uitkom, en dan skielik ook in die FSA. Hier is een, daar was 'n egpaar wat gery deur Arizona, en die vrou sê, kyk die pragtige blomme op daardie bos. Die man kyk, hy sê, maar jy's bietjie getik, want daar's geen blomme op bos nie. Sy sê, ja, dis pragtige blomme op die bos. Toe neem hy 'n foto, en toe hulle dit ontwikkel, is daar geen blomme op die bos nie, maar agter die bos staan Maria met die rosekrans. So Maria van die rosekrans is een van die groot gebeurtenisse van ons tyd. Verskynings van Maria as ligte oral in die wêreld, maar veral op plekke waar daar katastrofes was, waar dit ekonomies swaar gaan, waar daar verandering kom, waar katholicisme oorneem van die ortodokse kerk, daar begin hierdie dinge. So hier in Joegoslawië, skielik hierdie ligte, dan beelde van Maria wat verskyn in die nag tussen die torings van die kerk, en gewoonlik is die beelde so dat die hand die lig uitstraal, want Lucifer is die liggewer, en die hande is die komponent wat die lig uitstraal, en van sy hoof af. En ons sien ook Maitreya het dieselfde verskynsel. As foto's ontwikkel word, waar mense gedoop word in hierdie omstandighede, want ons kry pelgrims van miljoene Europeërs en protestante en alle gelowe, en hulle wil net gedoop word, daar waar Maria verskyn. Die Bybel sê, as jy hoor, hier gaan iets aan, en daar gaan iets aan, en hy sê, hy is hier, en hy sê, hy is daar, moenie, gaan nie, maar hulle gaan in hulle miljoene. Skielik is daar, in die foto's is daar engelwesens. Die wolke begin snaaks word, hier is 'n soort van 'n engel, maar dit is baie duidelik hier, bo hierdie dorpies, skielik in die wolke, die beeld van Christus met doringkroon alles in die wolke geskryf. Of verskynings in die strate van hierdie wesens van helder lig. Hier is 'n vrou wat leun teen 'n pilaar van lig wat nie eens bestaan nie, maar sy leun teen hom. St. Francis, ons weet wie hy was een van die Jesuïte, hy was die kamermaat van Loyola. Sy beelde verskyn skielik. En waar die jeug by mekaar kom, vreemde ligte verskyn bokant hulle as reënboë,
en ligte verskyn bokant kruise wat hulle opsit in die lug. En in die middel van die winte, wanneer daar so 'n geestesverskyning is, blom skielik die roos. Nou die roos is 'n simbool van wie? Van Satan. Dis een van die simbole wat hy aan homself toegeëien het, die rooi roos veral. So hier in die middel van die winte, blom skielik 'n roos, wanneer daar so 'n verskyning was. En die ander ding wat snaaks is, die Bybel sê, dat daar sal vuur van die hemel kom, waardeur mense mislei word. Wanneer die mense in hierdie groepe bymekaar kom, by hierdie plekke, kom daar dikwels vlamme van vuur, wat dwars deur hulle gaan, en reg rondom hulle teenwoordig is. Hier byvoorbeeld, sien ons een van 'n straal, is moeilik om te sien, daar gaan hy af, en hy is soos 'n pyl, en daar gaan hy deur 2 persone, daar staan 2 persone, en die een het 'n Bybel hier in die hand, en die lig gaan dwars deur hulle, en kom deur daai Bybel, aan 'n kant uit. En dan in die sale, waar hulle bymekaar kom, soos byvoorbeeld nou hier, skielik verskyn hier die vlamme van vuur in die lug. En die mense is asof hulle vlamme van vuur op hulle het. Nou waar het ons dit gelees in die Bybel? Waar het dit gebeur? Handelinge, Pinkster. So hier het ons 'n Pinkster herlewing. En die delegeerdes, die hoofdelegeerdes, as hulle praat, dan is daar 'n vuurvlam tot in hulle wese. Nou as jy dit sou sien, sou mens nie verbaas wees en dink, wow, dit is die krag van God wat hier aan die werk is. Oral hierdie vure, en dit skryf dinge in die wolke, en klein verskynings van Maria, en vreemde dinge, oral, beelde en engele wat verskyn in foto's. Hier in die vulkaniese uitbarsting in Hawaii, waar hulle ook 'n fees gevier het vir die godin, skielik in die lava, die beeld van die godin met die kind. En in die wolke loop daar 'n wese, Jesus Christus, toe iemand 'n foto uit 'n vliegtuig geneem het. Dis interessant dat daar so baie verskynings van Jesus self is. En dit is nie Bybels nie, want die Here het gesê, ek stuur vir julle die Heilige Gees, ek gaan terug na die Vader, en dit is goed dat ek vir julle die Gees stuur, maar ek gaan terug na die Vader. Hy sou nie meer persoonlik hier op aarde loop nie, tot wanneer? Tot by die wederkoms. So al hierdie mense wat persoonlik met Jesus verkeer op 'n 1-tot-1 basis, fisies, is valse visioene. Nou, 'n visioen is iets anders. 'n Visioen waar jy 'n droom het en jy droom van die hemel of jy sien in die hemel in. Dit kan 'n mens nog aanvaar. Dit kan nog Bybels wees. Maar om wesens te sien wat kamstig Jesus is, wat hier op aarde aktief is nie meer Bybels nie. Want die Here het gesê, hy kom nie weer terug tot die wederkoms nie. Moenie glo hy's hier en moenie glo hy's daar nie. Die Heilige Gees is die een wat nou lei. Beskermengele agter hierdie wesens. Jacinta is die een siener, 1972, is geskryf in die wolke oor haar. Hierdie is 'n snaakse foto, dis monnike, en dis die monnikstoele waarop hulle ry, en in die plek waar die mense gaan, neem hulle foto's, dan sien hulle, dat die monnike op trappe na die hemel toe ry, skielik, daar bo in die wolke. En dis bonatuurlik. Verskynings van Maria op roltrappe in supermarkte en kettingwinkels in die FSA is algemeen deesdae. Hier is een van hulle afgeneem van Maria wat 'n roltrap gebruik. Dit snaaks dat sy 'n roltrap nodig het in die eerste plek. 'n Tornado, waar Jesus langs die tornado staan, dis algemeen. En toe begin die beelde van Maria reg oor die wêreld bloed huil. En beelde van Jesus verskyn in die rotse. Hierdie ene is 'n baie besondere ene in die Filippyne 1993. Dis regte bloed, hulle het dit ontleed. En natuurlik het sy ook 'n 5-punt ster. Op Maria dag val daar roosblare val uit die hemel uit, en binne in die roosblare, nie geteken nie, ingegroei, het ons beelde van Josef, van die Christus met die okkulte vinger, van Maria met die lig uit haar vingers uit, 'n beeld van Jesus op die kruis met die 2 vrouens langs hom en die Heilige Gees bo-op, weer eens die vrouens, die gesig van Jesus, daar's die neus, daar's die hare,
dan nog een van Jesus met die okkulte vingertekens, een van die kruisiging, nog een van Christus die koning, beelde van die kruisiging met die gees bo-op. Dit val skielik uit die lug uit. Die mense loop en hulle tel die goed op en hulle juig. Dit is die groot gebeurtenisse van die hemel. Die boek Thunder of Justice sê, my liewe dogter, luister goed na wat ek vir jou wil sê. Soos ek aan jou gesê het, as die mens nie berou het en hulle self verbeter nie, sal die Vader 'n vreeslike straf laat kom. So met ander woorde, die wêreld word voorberei op verskriklike gebeure wat gaan gebeur op hierdie planeet. En hulle sê, dis die toorn van God wat kom. Daar gaan een of ander vuurstraf kom. En hoe meer die beelde huil, hoe meer wil die mensdom, of moet die mensdom leer, dat God ontevrede is oor aborsie, en oor dit, en oor dat. En hoe meer word die kerke geharnas, om te luister na hierdie stemme, en later gaan hulle die paus eerbiedig, en sy wette volg eerder as die waarheid. So die beelde wat hier so olie huil en bloed huil, is beelde wat mense se aandag trek. Hierdie een is 'n baie besondere een. Hierdie beeldjie wat hier bloed huil, is een wat behoort aan ene Julia Kim, een van die sieners, en sy is van Asiatiese herkoms, en sy word aanvaar as een van die groot sieners. Hier is een van Christus se beelde wat bloed huil. En dan natuurlik ook die verskynsel van stigmatika. Dis mense wat die letsels dra, of bloei, of ly, van die kruisigingstoneel. Theresa Neumann was een van die moderne stigmatikas. 1898 tot 1962 het sy geleef. Sy het klaarblyklik nooit geëet nie, behalwe die mis. Sy het geen liggaamlike normale funksies gehad nie. Sy is ondersoek deur baie mediese dokters, en sy het voorspel dat daar ekonomiese ondergang kom. Hier is sy met bloed uit haar oë en bloed uit haar hande, sy is gereeld afgeneem. Haar ene wat net ook in daai tyd geleef het, tot 68, was Padre Pio. Die paus terloops is besig om 'n heilige te maak. Daar sê hy die mis, terwyl die bloed uit sy hande uitloop. Daar is hy besig daarmee. En toe begin die hostie bloei. Wat was die twee pilare wat die paus moes verhef voor 1999? Die mis en Maria aanbidding. En daar bloei die hostie, en daar begin dit toe ook bloei, terwyl hy die mis sê, om te wys dat dit werklik 'n offer is. Hier nog een, daar word hy 'n bloedklont, en daar ondersoek hierdie priester een van die hostiës wat bloei, en toe skielik, die paus is besig om vir Julia Kim die hostie te gee, en terwyl hy dit persoonlik vir haar gee, verander dit in bloed. Die koerante skree oor hierdie gebeurtenis. Ek was toevallig in Duitsland op daai call. Die koerantberig was Bild. Was hat das zu bedeuten? Papst sah Hostie bluten. Die paus het gesien hoe die hostie bloei. Daar is die foto, die werklike foto wat geneem word. Die hostie word in haar mond geplaas en dit verander in 'n bloedklont. Nou, my vraag is dit Bybels? Of is Christus een keer geoffer? Hy is een keer geoffer vir altyd vir alle sondes. Hierso is Virginia Christina Callagher, daar sit sy, met die bloeiende hande en die bloeiende voete. Hierdie man ook, James Bruce, hy het ook gebloei. Daar is nog 'n foto van Julia Kim, waar sy geseën word deur die paus. Daar ontvang sy 'n medalje van die paus. En hier is sy saam met die pauslike gesant. Daar is sy met die man met die ongelukkige naam, kardinaal Sonde, van die Filippyne, 92. Groot katholieke persoonlikhede. Hier's nog 'n stigmaticus. Hierdie arme vrou is Catalina van Bolivia. Elke kontinent het een. Daar swel haar hande op en sy bloei, sy ly verskriklike pyn vir die sondes van die mensdom. En wanneer sy dit kry, dan bloei die beelde ook. Bloed, soos hierdie beelde wat daar by die plekke is waar sy aktief is. Hierdie vrou het die letsels van die doringkroon en kruise op haar kop gekry. Sy het ook outomatiese skrif gekry. Sy was van Engeland, sy is dood. Daar is Christina Callagher, sy kry ook die doringkroonpyne. En hierdie een is van Afrika, Suster Anna Ali. Sy beklemtoon ook die belangrikheid van die mis. Sy is van Nigerië, sy kry ook die stigmata. En dan die ergste een vir my
is hierdie jong meisie van Damaskus, omring deur natuurlik moslimgeleerdere. As sy stigmatika kry, dan begin die beelde van Maria suiwer olie te lek. Hierdie jong meisie is Mirna Nasur, en sy ly verskriklik onder hierdie stigmatika. Hier kry sy hulle, die doringkroon, jy sien die hande begin bloei. Dis hoe sy normaal weglyk, 'n doodgewone mooi meisiekie. En dan kry sy hierdie dinge. Nou ek wil vir julle iets vra. Is dit moontlik vandag om die kruisiging te herleef, om te bemiddel vir die sondes van die wêreld, of is dit nie Bybels nie? Wat sê die Bybel? Deur een offer het hy vir altyd volbring en volmaak. Is dit waar of nie? Met ander woorde, is dit nodig dat ek ook gekruisig word as Jesus dit klaar gedoen het, ja of nee? Nee. Met ander woorde, dis nie Bybels nie. Dis demonies. Dit kan nie Bybels wees nie. Kyk net hoe ly hierdie jong meisie. As sy hierdie stigmatika kry, dan begin sy eers hier bloei uit haar hoof uit. En dan swel haar gesig op tot so 'n mate, dat haar oë lyk asof sy in 'n geweldige motorongeluk was, en die bloed stroom uit haar uit, en sy het verskriklik pyn. Hulle moet haar in die hospitaal gaan neerlê, terwyl sy hierdie lyding ondergaan. Die bloed stroom uit haar voete uit, en uit haar hande uit. En dis nie eers Bybels nie, maar die mense in hulle miljoene stroom na hierdie plekke toe, en kyk na die olie, en kry die olie, en dis heilige olie, en dis 100% suiwer olyfolie, volgens die analises wat daar opgemaak is. Nie net dit nie, die mense in die omgewing begin olyfolie deur hulle velle produseer. Dit loop uit hulle hande en uit hulle velle uit. Daar suiwer olyfolie. En dan ook die kruise wat verskyn en die water wat heilig word, en die mense kom en hulle honderde duisende om die water te kry, sodat hulle genees kan word. CNN 1996 berig dat 'n figuur van die maagd Maria op 'n venster in 'n gebou in Florida verskyn het. Daar is dit is nogal 'n bank, interessant, natuurlik. Vrymeestelaar koneksies. En daar verskyn die beeld van Maria met kind in die venster, en duisende pelgrims loop daar verby, en as hulle daar verbybling, dan begin hulle in tale praat. Is dit nie interessant nie? Hulle begin in tale praat, of hulle val op hulle knieë en bid die rosekrans. Hierdie man hier, het hierdie meisiekie hier bekeer na Katolicisme. Hy het haar toe ingeseën in die kerk, en terwyl hy dit doen, verskyn die rosekrans in die lug bokant hulle. Dit is geneem 1998, 5 Mei in Atlanta, en die rosekrans het skielik net daar verskyn. So wat is die opsomming van al hierdie voorspellings wat Maria maak? Maria voorspel nommer 1. Nou, ek wil dit duidelik stel. Is dit Maria, ja of nee? Wat sy sê is nie Bybels nie, wat sy sê strook nie met die wet en die profete nie, en Maria slaap. Dis wat my Bybel sê. So wie is dit? Dis iemand wat hom voorgee as 'n engel van lig, dis Lucifer in sy vroulike androgeniese vorm. Dis wat dit is. Dis nie Maria van die Bybel nie. Sy slaap, sy is salig onbewus. Sy sal eendag vreeslik geskok wees as sy hierdie dinge hoor. Maar dis is wat hierdie demoon sê. En weer eens, ek weet nie of dit waar is nie, want my Bybel sê vir my, hy was 'n leienaar van die begin af. Maar hy maak so 'n bohaai oor hierdie dinge, dat 'n gedeelte daarvan sekerlik in vervulling moet gaan, sodat hy geloofwaardigheid behou. Kom ons kyk wat sê hy, of sy. Paus Johannes Paulus is die laaste voor die finale gebeure. Die nuwe paus sal geëlimineer word deur 'n islamitiese bekeerde biskop wat homself tot paus verklaar, dan kom 'n nuwe wêreldorde, dan kom geweldige tugtiging, want die kerk het nou kamstig afvallig geword. Ek dink dit pas min of meer in met die pla. Die ware paus gaan in ere herstel word, die kerk heers en het volmag. As dit na die pla gebeur, dan moet daar doodsdekreet iewers daar kom, en dan kom die koms van Christus. So, dit is so 'n skewe beeld van half Bybels en half onwaarheid. Maar die feit bly staan, sy sê, die laaste paus is hierdie paus. Sy sê, sy het al die titels soos profetes van die laaste dae, vleklose ontvangnis, dame van alle nasies, nuwe verbondsark, moeder van die wederkoms, koningin van die heilige rosekrans, ensovoorts, ensovoorts, legio van hulle.
Sy sê die kerk sal seëvier, Rooms-Katolieke kerk natuurlik, is die een wat sal seëvier. En die paus, hy roep die heilige jaar uit vir die jaar 2000. Nou let op die datums wat ons gehad het. Sy het aangekondig dat alle dinge sal gereed wees vir die einde, wanneer? 1 jaar voor 2000. Einde 98. Is dit wat sy gesê het? Don Bosco het gesê 1 jaar voor die millennium sal dit gebeur. Maria het gesê oor die paus wat nou regeer, in een van die visioene het sy gesê die huidige paus is haar paus, is die paus van haar visioene, is die paus van haar belofte. En ons het gesien in Fatima was daar 3 geheime. Kan julle dit onthou? En die 3 geheime is openbaar gemaak. Die eerste een was die geheimnis van die hel, die verskrikking van die hel. Die tweede geheimnis was dat Rusland sou bekeer word. Nie baie moeilike geheimnisse nie, want Rusland was in elk geval 'n vrymeselaar organisasie wat gestig is deur die kerk self. En die derde een is nou net onlangs openbaar gemaak, dat hierdie huidige paus wat nou regeer, daar sou op hom 'n moorddaad gewees het. En dis presies wat gebeur het. Hulle het hom probeer fusileer, doodmaak, maar hy het dit natuurlik oorleef. Hierdie paus gaan, sê sy, aan die einde van die tyd, die paus wees, waar sy persoonlik, wat Maria is, sy offer sal neem, wanneer hy die werk voltooi het. Met ander woorde, al hierdie dinge, wat voorspel is, dat hy die wêreld sal lei, tot aanvaring van die mis, en aanvaring van Maria, dat hy dit sal volbring, in sy leeftyd. Dit is wat sy gesê het. Nie dat Christus al sou kom nie, maar dat hierdie paus al hierdie beloftes sou vervul. Wel, almal sover is vervul. Nou die laaste een was, sou hy almal verenig rondom hom voor die jaar 2000? Sou hy dit reg kry dat die wêreld die mis en Maria aanvaar voor die jaar 2000? Ek sal vir julle sê wat nodig is. As ons weet wat Katolicisme glo, en ek aanvaar die paus as my oppergesag, aanvaar ek dan ex officio die mis en Maria, ja of nee? Ja. Al is ek 'n protestant en ek sê maar ek glo nie in Maria en ek glo nie in die mis nie, as ek die paus aanvaar as my oppergesag, dan aanvaar ek ex officio die mis en Maria, want dis waarvoor hy staan. Is dit so of is dit nie so nie? Ja, dis hoe dit werk. So die mensdom hoef nie te dink, maar wag 'n bietjie, ek glo nie dit nie, ek glo nie dit nie. As my kerk homself onderwerp aan hom, dan het hulle dit gedoen. Of hulle dit nou in hulle koppe glo, of nie. Dis die feit van die saak. Die jaar 2000, sê die paus, is die heilige jaar 2000. Die kerke waarsku teen abortus, die kerke skree teen al die ewels in die wêreld. En hulle hou terug, hulle laat toe dat die ewel groter en groter en groter en groter word. Het julle dit al agtergekom? Dat die ewel so groot word, dat die mensdom later nie kan glo, dat dit moontlik is nie. En waarvoor soek hulle? Hulle sal sê, gee vir ons asseblief moraliteit. Gee vir ons asseblief vrede, van hierdie gemors hier buite. Dis onveilig, die mensdom moet terugkeer na waardes toe. En na wie gaan hulle kyk? Na die paus. Wat gaan die waardes wees? So dit moet eers toegelaat word, dat dit onuithoudbaar erg word. Voordat almal sal sê, dankie tog 'n stem, wat uiteindelik weer Bybels begin praat. Maak dit vir julle sin? Nou wil ons graag van die paus weet, wat gaan hierdie morele wette wees, wat hy sal maak? Capital punishment abolition. Daar's nie meer wette nie, daar's nie meer orde nie. The secular state and the new world order.
Dit gaan nie werk nie as die kerk nie daarin betrokke is nie. Christians contest government policy direction. Alles loop verkeerd daar buite. Dit maak nie meer sin nie. Kyk na die kerk. Kyk na die kerk. Wie is die man na wie ons moet luister? Die paus. Discord in the church. Pope takes tough line. Hier is 'n man wat staan vir prinsipe. Die wêreld sê aborsies. Hy sê, nee, geen aborsies nie. Is dit 'n goeie prinsip, ja of nee? Natuurlik is dit 'n goeie prinsip. Natuurlik is dit 'n goeie prinsip. Die wêreld sê, ons moet al hierdie dinge toelaat. Seks vir die huwelik, vry seks, doen net wat julle wil. Wat sê hy? Nee, is verkeerd. En dan kry jy al hierdie goeie dinge. En die mensdom kyk na hom en sê, sjoe, die enigste ou wat bly staan het by sy prinsipe was wie? Hy. En hy is die antichrist en hulle weet dit nie. En hulle aanvaar alles, net so. Hulle sluk dit. Hulle sluk dit. En hulle sluk die leuen saam met die waarheid. En hulle is so opgesweep oor wat aangaan in die wêreld, dat hulle dit miskyk, dat hulle die leuen gesluk het saam met die pil van die waarheid. Want Satan kan nie net suiwer leuen verkoop nie. En die tekens en die wonders en die bloei en die olie en die dit en die dat en die water wat troebel word. Wow, dit moet van die Here wees. Hy wys vir ons, daar's die pad. En dan begin die natuurrampe kom en die vure brand en die aardbewings kom. Maria het gesê, hulle wil nie luister na die paus nie. Hulle wil nie luister na die paus nie. Dis hoekom hierdie dinge gebeur. Ons moet luister na die stem van rede. Kan julle sien hoe die mensdom voorberei word? Wow, kom ons kyk 'n bietjie. Daar's kardinaal Ratzinger alweer. Die een wat nou net gesê het, daar's geen Bybelse rede hoekom Maria nie die bemiddelaar kan wees nie, of die advokaat nie. Ek weet nie wat sy Bybel hy het nie, maar dit is definitief nie my Bybel nie. Kom ons kyk 'n bietjie wat sê die Rooms-Katolieke Katekisasieboek oor die morele wetgewingskapasiteit van die paus. Moral life and the magisterium of the church. So morele lewe. Daar's geen moraliteit daar buite nie, sal julle saamstem. Artikel 2032. Die kerk is die pilaar en die muur van waarheid. En die kerk has received the solemn command of Christ from the apostles to announce saving truth. Hierdie kerk, die katholieke kerk, het hierdie wet gekry om die waarheid te verkondig. To the church belongs the right always and everywhere to announce moral principles. Die kerk is die een wat die morele prinsipe moet sê, om sosiale orde, om wetgewing, omtrent menslike dinge, alles wat daarmee verbonden is, dit behoort aan die kerk. Affairs to the extent that they are required by the fundamental rights of the human person or the salvation of the soul. So die kerk het die mag om morele wette te maak vir die menseregte. En ons het gesien, menseregte is nie die 10 gebooie nie, maar is die wette van die vrymestelary wat uit die Franse revolusie uitgekom het. Onthou julle dit? Goed. Magisterium of the pastors and the church in moral matters is ordinarily exercised in catechesis and preaching. So die paus is die een wat sê wat se morele wette daar moet wees. Nou wat is die standaard van morele wette? 2065. Ever since St. Augustine, the 10 commandments have occupied a predominant place in the catechesis of baptismal candidates. Die 10 gebooie, baie belangrik. Van watter tyd af? Augustine? Sjoe, waar kom die 10 gebooie vandaan? Van hom of van die Bybel? Van wie kom het? Van Moses of van Augustine? Goed, dit kom van Moses, van die Bybel af, maar hier is dit Augustine se 10 gebooie. Nou, maar wat se gebooie is dit dan die nou wat hier in die katholieke kerk se katekese staan? They are still in use today, this Decalogue. The Catechism of the Church has often expounded Christian morality by following the order of the 10 commandments. So die katholieke kerk preek moraliteit op grond van die 10 gebooie. Wie se 10 gebooie? Moses se of Augustine se? Is net baie seker maak, Augustine se.
The division of the numbering of the commandments have varied in the course of history. The present catechism follows the division of the commandments established by St. Augustine, artikel 2066. Ons moet net baie seker maak dat ons weet wat sê die Katholieke Kerk. Hulle is gehoorsaam aan wie se 10 gebooie? Moses se 10 gebooie wat hy gekry het, of Augustine se 10 gebooie? Asseblief, wat sê hulle? Augustine se 10 gebooie. Nou, hoe verskil Augustine se 10 gebooie van die Bybel se 10 gebooie? Ons het dit al behandel in 'n lesing. Kan julle onthou hoe dit verskil? Die tweede gebod is uitgegooi, wat sê jy mag jy vir jouself beelde maak nie. Wat is die ander ene wat verander is? Die vierde gebod wat sê, onthou die Sabbatdag dat jy dit heilig. Hulle het dit vervang die 7de dag met watter dag? Met die eerste dag, met die Sondag. En dan die 10de gebod is in 2 gedeel, sodat hulle die tweede ene wat hulle uitgegooi het kan opmaak. Jy mag nie jou naaste se goedere begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Wat in Romeine duidelik 1 gebod is. So, dis Augustine se wette. Nou, hulle gaan nie 'n wet maak wat reeds staatswette is nie. Jy mag nie doodmaak nie, jy mag nie dit nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie dat nie. En hulle gaan nie beelde verbied nie, want dit is nie eers in hulle wetboeke nie, dit is nie bestaan nie in Augustine se wet nie. So met watter wet gaan hulle Peter volgens die Bybel? Wat se morele wet gaan hulle maak om die wêreld te dwing terug na moraliteit toe? Wat is die merkteken van die dier? Onthou julle dit in die lesings? Sondag aanbidding deur wetgewing. Dit gaan die merkteken wees. Dit is nog nie die merkteken nie, want dit is nog nie afgedwing deur wetgewing nie. So die vraag wat ek het, is as die kerk die morele wette gaan voorskryf, volgens wat se 10 gebooie gaan dit wees? Volgens Augustine se of Moses se? Volgens Augustine se. Goed, nou dat ons dit weet, al die kerke is byeen, ons het 'n hele lesing daaroor gehad, en almal aanvaar die oppergesag van die paus. Wonderlik, hulle het dit klaar reg gekyk. Time magazine skryf, behold the Slavic Pope is coming, a brother of the people, he already pours the world's balm into our breasts, and the angel choirs sweep the throne for him with flowers. Wow. Hulle het 'n baie hoë ontzag vir hierdie paus, dat die engele sy troon met blomme vee. En hy is die man van die jaar gewees. En hy was in Sinai. Waar was hy? In Sinai was hy in 2000, lang voor die tyd aangekondig dat hy daar sou wees. En wat het hy daar gesê? Hy het gesê die 10 gebooie is nog steeds bindend. Wat het 10 gebooie? Syne of die Bybelse? Hy stel nie belang in die Bybelse een nie. Op 13 Mei 1991 openbaar sy, Maria, aan Vader Gaubi, luister mooi na die woorde, hier staan het. Dit is gedokumenteer, katholieke bron. My paus, Johannes Paulus II, ek bevestig aan jou dat hy die paus van my geheim is, die paus van wie ek melding gemaak het gedurende die verskyning van die kinders, die paus van my liefde en my smart, wanneer hierdie paus die taak volbring het wat Jesus aan hom toevertrou het, sal ek neerdal van die hemel om sy offer aan te neem. Almal van julle sal in diep duisternis van geloofsversaking gehul wees, wat dan algemeen sal word. So die wêreld is in chaos soos wat dit nou is. Hierdie paus gaan alles in sy plek kry, en dan gaan sy omhaal, en dan kom die eindgebede, sê sy. Wat sê sy is die oplossing vir die wêreldse probleem? Dit is die plek waar ons die meeste van die grondoorsake van die probleme sien. Dit is die gebod, hou die Sabbatdag heilig. Hier sê sy die Sabbat word misbruik, hy word verkeerdelik gebruik, mens kyk TV, mens doen dit en mens doen dat, sy sê, Sondag word 'n dag van onheilige dinge en alles wat daarmee saamgaan. So sy pleit wetgewing vir Sondag onderhouding. Is dit Bybels? Nee. Maar die Bybel voorspel, die pausdom sou die wêreld aanhits om Sondagwette te maak en dat die FSA hierdie wette sou maak. Openbaring 13, ons het dit gedoen, die merkteken van die dier. 2 diere word vriende. Onthou julle daai lesing? Moenie daai lesing mis nie. En toe kom die paus, 7 Mei 1998, wanneer moes dit klaar wees? Voor September 98, kan julle onthou? En hy maak 'n apostoliese brief, Deus Domini, waarin hy
die Heilige Vader Johannes Paulus, 2, aan die hand van die biskoppe, skryf oor die Sondag. Dies Domini, Sondag, die oorspronklike fees, ek haal hom direk aan, van die betekenis van die tyd. Die geestelike en pastorale rykdom van die Sondag, soos dit aan ons gegee is, deur tradisie, is werklik groot. Nie die Bybel nie, tradisie. Dit is betekenisvol dat die katekisme van die Katolieke Kerk leer dat die Sondagviering van God die dag en sy Eucharistie die hart is van die kerklewe, die mis, die eerste pilaar. So die Sondag en die mis. Dan sê hy, as 'n mens by die Sondag byeenkoms, as die mense daarby kom en hulle luister en dit word verkondig die woord, kyk die getroues na die maagd Maria en leer van haar om dit te onderhou en te bepeins in hulle harte. Saam met Maria leer hulle aan die voete van die kruis. Saam met Maria ondervind hulle die vreugde van die opstanding. Van Sondag tot Sondag volg die pelgrim in die voetspore van Maria. Weet die protestante in wie se voetspore hulle volg elke Sondag? In die godin se voetspore, nie in Jesus se voetspore nie, want die Sondag is die godin se dag. Dit is Lucifer se dag, dit is nie die Here se dag nie. Die Here se dag is die 7de dag. Die 7de dag, nie Lucifer se dag nie. So, hulle wil hê, dis die pauselike brief hierdie, dan sê hy die rusdag. Dit sal daarom verkeerd wees om in hierdie wetgewing, wat in die verlede gemaak is deur die kerk, van die weeklikse ritme te sien as slegs 'n historiese omstandigheid, met geen spesiale betekenis vir die kerk nie, een wat sy eenvoudig kan verwerp. Selfs na die val van die ryk, het die raadslede nie opgehou om aan te dring op die reëlings aangaande sondagsrus nie. Die paus vra vir sondagsrus. Dan sê hy, daarom ook in die spesifieke omstandighede van ons tyd, dis Dies Domini, sy encyclicum, sy ex cathedra brief, daarom in die spesifieke omstandighede van ons eie tyd, sal Christene uiteraard daarna streef, om te verseker dat burgerlike wetgewing hulle plig om Sondag heilig te hou respekteer. Vra die paus vir Sondag wetgewing, ja of nee? Ja, hy vra vir Sondag wetgewing, as julle my nie glo nie, die koerante weet dit, daar is die Sunday Times, nie ons nie, Londen se Sunday Times, World News, en die datum is 98, dit sê, Pope launches crusade to save Sunday. Make it clear that Sunday must not be worked, since it must be celebrated as the day of the Lord. Die paus vra vir Sondag wetgewing. En Israel sal dit mos nie doen nie, hulle hou mos die Sabbat. Goed, Juni 2000, Süddeutsche Zeitung München, Israels Innenminister will freien Sonntag einführen. Sondag moet 'n addisionele dag word in Israel. So, ons beweeg na wêreld Sondag wetgewing. Hier is die straat van menseregte by hierdie museum, interessant, daar is die klein beeldjie teen hierdie museum van die 2 vingertjies, dis natuurlik Tammuz. Daar is een van die groot wette van die mensdom, aansprach op religionsvryheid. Jy mag godsdienstvryheid hê, maar die paus vra vir Sondag wetgewing. En dan verskyn die geseënde maag. Hierdie verskyning is ongelooflik, op die berg van La Salette in Frankryk, en sy sê die volgende: indien my mense hulle self nie wil onderwerp nie, sal ek verplig wees om die hand van my seun te los. Dit is so swaar, ek is so belast dat ek dit nie langer daaraan kan vashou nie. Ek het al die tyd gelei vir die res van julle, indien julle nie wil hê dat my seun julle moet verlaat nie, moet ek dit nou op myself neem om aanhoudend vir julle te bid, en die res van julle dink niks daarvan nie. Te vergeef sal julle bid, te vergeef sal julle handel. Julle sal nooit kan opmaak vir die moeilikhede wat ek oorgeneem het namens die res van julle nie. Luister mooi wat sy sê. Ek het julle 6 dae gegee om te werk, wat 'n vermetelheid. Die 7de dag het ek vir myself gehou, en niemand wil my dit geniet. Dit is wat die arm van my seun so erg belas. Maar sy net van tevore gesê, die 7de dag is die Sondag, en eindig is dit die Saterdag. So hier sien ons, Maria sê die probleme van die wêreld lê in die nie-onderhouding van die Sondag. En sy vra dat daar Sondag onderhouding kom. Die paus skryf sy encyclical, en dit is in Mei dat hy vra, 98, dat dit gedoen word. Nou,
In die ou tyd, as 'n mens nie gehoorsaam was aan die Katolieke Kerk nie, wat het gebeur met jou? Wel, dan was jy 'n ketter. Dan is jy uitgegooi uit die kerk en jy's op 'n brandstapel gesit en jy's verbrand. Weg was jy. Of jy's gefolter en jy's doodgemaak. Toe kom sy volgende ensiklikum. En dit is ad tuendum fidum, waar deur sekere standaarde bygevoeg word tot die kode van kerkwette, tot die kode van wette in die Oosterse kerk. Catholic World News, hulle eie ensiklikum. En hulle verander die wet om by die moderne tendense aan te pas. Kanon 1436. Wie ook al enige waarheid wat geglo moet word met goddelike en katholieke geloof ontken, of betwyfel, of die Christengeloof in sy geheel verwerp en nie tot besinning kom nadat hy wettiglik gewaarsku is nie, moet gestraf word as 'n ketter. Boom! Whammo! Die eerste keer sedert die middeleeue dat die Katolieke Kerk sê dat as jy nie gehoorsaam is aan die kerk nie, die Katolieke Kerk, is jy 'n ketter. Interessant. Wat het gebeur met die ketters van tevore? Hulle is op die brandstapel gesit. Goed. Of afvallige deur middel van verbanning. Verder kan 'n lid van die geesteles ook gestraf word deur onder andere strawwe wat nie afsetting uitsluit nie. Behalwe vir sulke gevalle, wie ook al 'n leerstelling verwerp wat deur die Romeinse paus of die College van Biskoppe voorgestel word, om definitief onderhou te word terwyl hulle betroubare magisterium uitoefen, of wat andersins 'n leerstelling aanvaar wat deur hulle as verkeerd afgekeur is, en nie tot besinning kom, nadat hy wetlik gewaarsku is nie, moet gestraf word deur 'n toepaslike boete. Eintlik toepaslike straf. Staan daar. Ek sien nou, dis verkeerd vertaal, dis straf. Hy moet gestraf word met 'n toepaslike straf. So as die paus sê, jy moet Sondag hou, en die Bybel sê, jy moet Sabbat hou, as ek nie luister na die paus nie, moet ek gestraf word met 'n paslike straf. Wat was die straf in die middeleeue? Die dood. Wat sê die Bybel gaan die straf wees? Jy gaan nie koop of verkoop nie, as jy nie sy teken aanvaar nie, en jy gaan nie, as jy daarna nie luister nie, wat gaan met jou gebeur? Gaan jy doodgemaak word. Dis wat dit sê. Dit sê, hy vra hier vir 'n toepaslike straf, maar hy definieer dit nie, want hy sal dit nog nie op skrif sê nie, maar ek sê vir julle wat die toepaslike straf is die doodstraf. Ons beveel dat alles deur ons verorden in hierdie apostoliese brief motto priori onveranderlik en geldig is, en ons beveel dat dit bygevoeg word tot die algemene wet van die Katolieke Kerk, naamlik tot die kode van kerkwette en die wette van die Oosterse kerke, onderskeidelik presies soos hierbo uiteengesit, nie teenstaande enigheids tot die teendeel, bepaal deur Romeins en Petrus 18 Mei 1998, in die 20ste jaar van ons opperpriesterskap. Was alles gereed voor September 98, ja of nee? Die wette was in die plek, Assisi het gebeur, die kerke was byeen, almal is onder die paus, as julle gehoorsaam is aan hom, as hulle saamgaan met hierdie wetgewing, boem, dan het julle die merkteken van die dier. Alles, net soos die Bybel voorspel het waar gekom in hierdie paus se pontifikaat. Hierdie paus is die paus wat die laaste gebeure gaan inlyf, volgens Maria, nie volgens my nie, volgens haar. Ek weet nie hoe lank die goeie tierendheid van die Here is nie. Ek kan nie sê wanneer die Here gaan kom nie, want die Here wil nie hê een moet verlore gaan nie. Ek weet nie wat na hom gaan kom nie, maar ek weet dat die tafel gedek is. Ek weet alles is gereed. Die wetgewing is in orde, die krete is in orde, die kerke is byeen onder die paus, almal het sy oppergesag aanvaar. Hy sê hy is die moeder en nie die kinders nie, en julle sal aan my gehoorsaam wees. Hy is so bekkig. Die Bybel sê die bek van die dier. Hy is so bekkig, mens kan dit nie glo nie. Maar daar gaan mense wees wat sê, ek gaan dit nie aanvaar nie. En die Bybel sê, dat die Here self daai mense sal beskerm. En dat hierdie hele stelsel vernietig gaan word deur Jesus Christus self. Moenie Maandag se lesing misloop nie. As hierdie paus soms land in sy vliegtuig, dan verskyn daar bokant hom hierdie lig. Daar is sy pauslike vliegtuig, TWA, in die FSA geland.
daar verskyn nie die lig. Hulle sê dis die Shekinah, want hy is die setel van die godheid. Wat 'n vermetelheid, dis 'n sataniese lig. Want nie een van sy leerstellinge is hoegenaamd Bybels nie. Nadat Jesus op die Olyfberg gaan sit het, kom die disippels alleen na hom toe en vra, sê vir ons, wanneer sal hierdie dinge gebeur? En wat sal die teken van die koms van die einde van hierdie wêreld wees? Jesus antwoord hulle, pas op, dat niemand julle mislei nie. En dit is my gebed vir julle. Ek wil julle vanaand vertel, dat die tafel is gedek. Die mensdom is verstom deur tekens en wonders. Die paus is die oppergesag op die wêreld, op politieke, kulturele, op markverwante geleenthede, kerklike geleenthede, op alle vlakke is hy die leier. Maar hy is die anti-kris. Volgens Daniël 7, kies julle vandag wie julle wil dien. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, mens staan verstom hoe elke letter van die Bybelse voorspellings waar word. En hoe soveel liefde teenoor die mens openbaar, en soveel goedmoedigheid en langsigtigheid, en dat hy soveel geduld het met die mensdom. Dankie dat u nie wil hê dat een mens verlore moet gaan nie. Help Here dat hierdie waarheid baie mense kan bereik, sodat hulle nie mislei sal word deur die valse herde van Rome nie. En dat ons u en u alleen sal aanbid as ons saligmaker en ons verlosser en ons middelaar. Dankie vir Jesus. In Jesus naam. Amen.